gaat dit oor Coastguard in Amerika, waar hulle in 1952 een reddingspoging moes aangedoen het. Dit was verskriklik 'n rowwe seebeer gewees, en onder andere het een olieboot middeldeur getreed, waarna die Coastguard toe uitgeroep was. Maar terwijl hulle besig was met die reddingspoging, breek haar tweede oliekoot middeldeur, waarvan hulle nie weet nie. En op 'n manier het hulle toe te hoor gekom waarvan, en hulle steel onder die ander koote alreed uit, is die groot koote, want die see was verskriklik hoog, branders van plus minus 10 meter hoog en so, steel hulle een klein lewensboot uit om hierdie mense te gaan haal, so goed soos wat die ene sy aai nou vandag soos wat bedank het, steel hulle uit in hierdie hoge see en so die hele tent uit in die diep see. En hoe hierdie hele reddingsoperasie plaasgevind het op oomblikke besluite, en hulle reken, ek wil nie verder die point daar uitkwy nie, maar hulle reken, dit is 'n waar geval, dit is ook op 'n bepaalde feite, dat dit die grootste reddingspoging was vir so klein, soos wat hulle gesê het, life raft wat gedoen was. Die oomblikke van dapperheid en besluite wat op die oomblik geneem was, en die persoon wat die reddingsstory gedoen het, is in 2009, is hy toe oorlede. Maar hoekom ek hierdie story vertel, is, of kom baie veel plekke waar ons moet besluite neem en dinge wat gebeur in ons lewe, sê hierdie woord op Porto, is waarmee ek vandag met julle wil praat. Dit is 'n Griekse woord wat beteken, wat gebruik was in die antieke tydperk, waar seevaders gegaan het om hulle weg uit die hawe te vind. Nou met ander woorde, wat dit hoe dit gebeur het is, wanneer hulle in die hawe was, moes hulle vir die regte tyd wag om vanuit die hawe die diepsee in te gaan. So hulle moes gewag het dat die wind en die seestrome en die gety op die regte hoogte was om uit te gaan. So wat hierdie woord dan nou vandag beteken, is juist van daai oomblik af, en dit is dat dit beteken opportunity, die regte geleentheid te kry. Maar nou dadelik as mens dink aan geleenthede, dan dink ek hardop mense se kop in ratte, want dan dink ons die regte geleentheid vir lekker geld maak nie, of die regte geleentheid om 'n beter werk te kry. Nie waar nie. Of ons dink baie keer, ja, is die ou hier so voorpaak oor die regte opportunities, dan is dit iets wat hy vandag vir my gaan gee in 'n 10-punt stap, of my is 'n regte voorspoed teologie te vertel hoe om as 'n Christen daar so 'n huisie aan Clifton te kan koop, en dat die Heer nog ook ietsie kan gee so dat ek het kan doen. Dit wat ons dink oor opportunity, want ons koppel baie keer geleenthede, opportunities aan materiële dinge. Maar wat van as ons opoort koppel aan geestelike? Hoe sal dit lyk? Hoe sal dit wees? En ek wil jou eers van na story toe, Matteus 14 vers 22 en 32, wat daar op Porto plaasgevind het, in hierdie ou se lewe, en sy naam was Petrus. En die Bybel sê daarso, in Matteus 14 vers 22, en onmiddellik het Jesus sy disippels verplig om so lank voor hom uit te gaan na die oorkant, terwyl hy die skare wegstuur. Nadat hy die skare weggestuur het
het hy teen die berg opgegaan om in afsondering te bid. Toe dit aangeword het, was hy daar alleen. Die skyk was reeds 'n hele aantal stadioe, dit is Jethro se goed in hulle terme, weg van die land af en is deur die golwe heen en weer geslinge, want die wind was teen hulle. In die vierde nagwaak het hy na hulle toe ongeloop gekom. Dink eers, hulle was lank gesikkel, net die vierde nagwaak het hy ongeloop gekom en op die see. Toe die disippels hom sien op die see loop, het hulle vrees bevange geraak en gesê, dit is 'n spoor, en van angs begin skree. Maar Jesus het dadelik vir hulle gesê, hou moed, dit is ek, moenie langer bang wees nie. Petrus het hom geantwoord, Here, as dit U is, beveel my om op die water na U te kom. Hy het gesê, kom. Petrus het van die skuit af geklim en op die water geloop na Jesus en na Jesus begin gaan. Maar toe hy sien hoe sterk die wind was, het hy bang geword. Toe het hy begin sink en skree, Here, red my. Dadelik het Jesus sy hand uitgesteek en hom gegryp en vir hom gesê, klein gelowige, waarom het jy begin twyfel? Toe het hulle in die skuit geklim en die wind het gaan lê. Die in die skuit het voor hom weergeval en gesê, waarlik, U is die Seun van God. Ek wil net weer terugvat. En Petrus het hom geantwoord, Here, as dit U is, beveel my om op die water te kom. Geestelike opbou toe, het in Petrus se val, wat op die water geloop, tot die realiteit gekom. Wat ek sien, Petrus het die oomblik raak gesien, om op geleentheid saam met God te kan snap. En op ons noem het vanmorgen een God oomblik of een kairos, wat die rooi sal gaan, wat hy beleef het. En net so sien ons ook in Moses se verhaal, hoe hy, toe hy pas op die brandende bos was, 'n God oomblik beleef het, waar hy God vir daai oomblik op 'n manier ervaar het, wat sy lewe verander het. En dit is wat opbou is, sê vir ons, dat ons vir die oomblik moet leef, sodat ons God in die oomblik kan ontmoet. So met alle woorde, ons moet op 'n plek kom waar ons net moet wees en is om God daar te ontmoet. Daar is soveel geleenthede wat in ons lewens verbygaan, waar ons 'n oomblik om gehad het, wat ons God kon ontmoet het. God is so groot, God is so involved in ons lewens, en daar is soveel goed wat God in ons lewens wil uitstort, en vir ons wil deponeer in ons lewens, maar ons laat die oomblikke in ons lewens verby. Want daar is soveel dinge in ons lewens wat maak dit ons om nie op die oomblik, op die geleentheid raak sien of beleef of ontmoet nie. Dit maak ons as mense arm, geestelike arm mense. Want daar is soveel rykdom wat God in my wil deponeer. Want God is so vol van goedheid en grootheid en genade en liefde en noem maar op, wat hy nie uit ons kan uitstort of uitgee nie, wat die oomblikke laat ons verbygaan.
of ons omstandighede dat ons die geleenthede laat verbygaan waar God 'n inspraak in ons lewe wou gemaak het. En dan soos maar op die einde van die dag grootste vyand wat ons steel van die opoorte in ons lewens is ons verlede en ons toekoms. Wat soveel van ons in ons harte dra die letsels en die bagasie van die verlede en ons koppe is so besig met die planne van die toekoms dat ons die oomblik mis in ons lewens. Die enigste verlede waarvan ons kan leef sodat dit 'n effek in ons hede kan hê, is die nagmaal. Dis die enigste ding wat ons terug kan gryp na die verlede toe sodat dit 'n effek kan hê in my noue lewe. Is die nagmaal. En dis hoekom Jesus sê, dit wat gebeur het, deur die nagmaal, moet dit vandag 'n realiteit wees. Want die nagmaal vertel die storie van nie wat was nie, maar wat is. En daarom, as ons so by mekaar kom en ons gebruik die nagmaal, vertel die nagmaal dat die dood van Jesus Christus, wat in die verlede is, vir my gaan help vir nou en die toekoms. Maar leef vir die nou, want ons leef die hele tyd vir die toekoms, en dit was die grootste fout van die kerk, is om die mense die hele tyd te wys na die toekoms toe, in plaas van die nou. Want die toekoms het gemaak dat ons so passief leef vir die hemel, dat ons nie nou leef nie. En ons mis die oomblikke van God nou. En die nagmaal vertel hierdie storie om vir ons te sê, jy hoor die mense, Jesus het gesterf, maar sy teenwoordigheid, die is een opstanding, is nou betrokke in die viering van haar. So dat ek nie hoef terug te gryp na die verlede, of te gryp na die toekoms nie, maar dat dit al twee saam gebring word in die nou. So dat my lewe gebaliseerd kan wees. Want as ek net vir die een of vir die ander een leef, leef ek in ongebaliseerde lewe. En het jou gewonder hoekom ry jou lewe so? Is omdat jy leef vir die ongebaliseerde lewe, die teruggaan in die hede, en so gaan ons aan, terwyl God ons hoop om vir nou te leef. Want die Jesus is nie vir die verlede of vir die toekoms, die alhoewel hy daar is, maar dis hoekom die Bybel sê, hy is, want hy is nou reeds hier, hy was, en hy sal wees, maar hy is. En ons moet nou toelaat, dat die Jesus van die nou, een realiteit word, in my leven. Hoe doen hy dit? Wat is ons oomblik? Is nodig dat ons onsself sal leeg maak van die verlede en die hede, sodat ons 'n staat kan wees van 'n opoorte om God te ontmoet. Dit is die ultimate geleentheid of opportunity waarvoor ek en jy moet leef. Nie moet leef so dat ek vir myself sorg, of vir my, dat my familie, of vir my werk, of vir my wat ook al nie. My geleentheid moet wees so dat ek God en God alleen kan behaal. En al die ander dinge sal in die plek val. Dis ook om Jesus sê, God se koninkryk eers en al die ander goed. Maar as jy leef van alle ander goed, dan God se koninkryk later, werk jy lewe nie uit nie. Wat doen ek?
iemand het die volgende gesê, hoor dit mooi, die woord, baie woord. We make pots out of clay. But it's the emptiness inside holds what we desire. Leegheid is waar ons rond in ons dag tot dag rondgaan. So wat is jou oomblik vir jou? Waarvoor jy leef? Waarna smaak jy elke dag in jou lewe? Hoe leef jy die opoortoe? Oortoes, ek wil het meest kijk, die meest die geleentheid. Elke dag. Iemand het geskryf, en dit het my nog eens laat dink, op die foto, miskien het julle dit ook gesien op Facebook, waar hy een foto geneem het van een bakkie, en die volgende gesê, wat as? Dit waarvan jy vandag dankie sê, is dit wat jy volgende net het. Ek wil het verder vat, wat as? Waarvan jy vandag leef, net dit is waarvan jy oor gaan. Wat is jou opoortoe? Baie dankie dat ons God kan ervaar en beleef in die mond waar ek in die leegheid is, waar ek is op een soeker is hier, dat die leegheid in my nie gevul sal word met ander goed behalwe van God nie, dat die ultimate opportunities die groot opportunity, nie ander tydelike dinge in my lewe sal wees nie, maar dat dit God sal wees. God het. Dat op jou eind van die dag, maak al die ander goed nie saam nie. Dat dit word van ons afgehaal. En ons staan een dag, die woord sê naak voor nie. En net hierdie een opportunity belangrijk is. Al bid ek vir elke vanmorgen om die geleentheid te sien en te gryp so dat ons op pad toe is, geestelike opoortoe sal leef hier en nou. Want in die oomblik is daar waar ons God sien. In die oomblik is daar waar ander mense in ons lewens God sien. In die oomblik is dit daar waar God ons lewens verander. En ek bid vir opoortoe